Daar sê, hallo julle. Dis lekker om om vanaand saam met julle te kan wees. Ek noem Christian is hier so in die koffiekroeg en sy in die kerk vir 2 weke toe is en ons nie jeugbijeenkomste kan hê nie. Het ons besluit om 'n spesiale video opname vir julle te maak. Nou dis al die eerste keer wees wat ons dit doen en Christian het die voorreg om vanaand die woord vir die eerste keer te bedien. Die Here het iets in sy hart gelê, 'n kort gedagte en dit gaan nie perfek wees nie. Maar dit gaan een woord wees wat elkeen van julle harte gaan aanraak en gaan aanspreek. En ons wil julle vra, as julle die video kry, share die video met julle pelle, dalk is daar net iemand wat hierdie woord moet hoor. En so kom ons geniet dit. En ons mis julle en ons sien uit daarna dat ons weer bietjie in persoon bijeenkomste kan hê en so pas julle self op en bly gesond. Alright, ek dink ons gee julle vra om net bietjie oor te sluit en saam met ons te bid. En dan gaan ek vir Christian oorgee. Kom ons bid saam, dankie Christian. Ons almagtige Vader in die hemel, ons kom vanaand by mekaar, Here, voor u voete, Here. Ons vra dat Here ons sal seën en dat ons die harte sal seën, Here, wat na u hinker, o Heer. Wees met ons allemaal in Jesus naam. Amen. Amen. Thanks Christian. Hoi. Hoi. So vanaand wil ek met julle deel of julle vra. As Here jou oorvloedig seën. Wat maak jy met daai seëning? Ontvang jy dit? Het loop oor. Sien jy ander? Hou jy dit vir jouself? Wat doen jy met dit? Kom ons kyk na 2 Konings 4 vers 1 tot 7. En 'n sekere vrou uit die vroue van die profete, seuns het na Elisa geroep en gesê: "U dienaar, my man is dood. En u weet selfs dat u dienaar die Here gevrees het. Nou het die skuldeiser gekom om my 2 kinders vir hom as slawe te neem." Toe sê Elisa vir haar: "Wat kan ek vir jou doen? Gee my te kenne wat jy in die huis het." En sy antwoord: "U dienares het glad niks nie. Die huis is leeg, behalwe 'n flesjie met olie." En hy sê: "Gaan leen vir jou van buite afkanne, leekanne van al jou bure, leen nie te min nie. Gaan dan in en sluit die deur agter jou en jou seuns toe en giet in al daardie kanne en sit weg wat vol is." Sy het toe van hom haar weggegaan en die deur agter haar en haar seuns toegesluit. En terwyl hulle vir haar aanbring, giet sy in. Sodra die kanne vol was, sê sy aan haar seun: "Bring vir my nog een." Maar hy antwoord haar: "Daar is geen kan meer nie." Toe gaan die olie staan. Daarop kom sy om dit die man van God te kenne te gee. En hy sê: "Gaan verkoop die olie en betaal jou skulde. Van die oorige kan jy en jou seuns dan van lewe." Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie 'n wonderlike hoe God mens ons oorvloedig kan sien nie? So, dat ons genoeg het om vir ander ook te gee. Dis dit nie amazing nie? Verbeel jouself, God staan met hierdie fles met water. Dit is nou sy seëninge. En jy's die kan. God gooi nie. Nog meer, nog meer, nog meer water. En die water loop, die glas loop oor. Loop oor. Die glas kan nie genoeg dra nie. So, dit, die kapasiteit van die glas is nie genoeg nie. So, dis nou jy. Nou loop die water oor. Dit is soos 'n fontein wat vloei. Soos hy gesang wat ons sing elke Sondag: "Vloei deur my, lewende water." En dan bring het ons by ons volgende punt van Matteus 15, waar Jesus met sy disippels praat. Waar van die hart van vol is, loop die mond van oor. Maar ek sal later terugkom na daai ene toe. Ok, en dan om terug te kom na die weduwee toe. God het haar oorvloedig geseën. Wat het sy gedoen? In Engels wil ek het graag van julle verduidelik. She cried out to God: "Please God, help me and my sons." She reached out to receive the blessing from God.
as she received it, it overflowed. And then she poured out to others. My vraag aan julle is, hoe vol is jou geestestank? God sien jou oorvloedig. Wat maak jy met jou, met die blessings? Deel jy dit uit? Of hou jy dit vir jouself? Hiermee sluit ek af. God sien ons so oorvloedig, zodat ons graag genoeg sal hê om met ander te deel. Die spreekwoord is waar wat sê, we are blessed to be a blessing. Onthou, waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. As jou hart onrein is, het is donker in jou hart, kan jy nie goeie dinge spreek nie. Daarom is dit baie belangrik, zodat ons ons hart rein sal hou. En enigste manier hoe ons dit kan doen, is om na God toe te gaan. Abba Vader, seën ons, reinig ons harte, zodat ons die seëninge wat ons kan ontvang van U af, zodat ons het kan gee vir ander, zodat ons ander kan seën. Hiermee sluit ek af, ek nooi jou graag uit vanavond, om op jou knieën te gaan en vir God te vraag, alle donker plekke wat in jou hart is, die donker dinge, dat hy dit sal kan uithaal en vir jou een nieuwe hart sal gee, zodat jy reinig voor hom sal staan. En dat hy, so wat hy vir jou doen, zodat jy dit vir ander ook kan doen. Ons maak die oor toe. Ons almagtige Heer, ek stuur hierdie boodskap uit vir die wat het nodig het, Here. Seën hierdie boodskap in Jesus naam. Abba Vader, laat die harte oopgemaak word, maak die harte skoon wat onheil het, wat onrein is, Here. Ons eer U en ons aanbid, Here. Ons loof U en ons prijs, Here. Dank U, Abba Vader, vir alles wat U vir ons doen. Dank U vir U goedheid, Here. Dank U vir die guns wat op ons rus. U is ons perfekte herder. Dank U vir U perfekte liefde wat U vir ons uitstoort, Here. Dank U vir elke dag se seëninge. Ons lewer dit vooruit en ons gee dit aan ander. In Jesus naam. Amen.